vraai om die woord van die Here saam met ons oop te maak by Handelinge. Handelinge hoofstuk 1. Van waar ons dan sal lees as te ware die tweede boek van Lukas. Lukas skryf sy eerste brief aan 'n man met die naam van Theophilus. En dan in Handelinge 1 vervolg hierdie verhaal. Gaan hy verder. Die eerste boek gereken dan as die evangelie van die Here Jesus volgens Lukas en dan Handelinge, die handeling van God met sy kerk deur die eeue dan heen. Voor ons saam lees, kom ons buig net die hoofde en dan bid ons saam. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg om dan in hierdie aand te kyk na u woord. Here, om so as gemeente saam te kan kom. Hulle wat dan ook inluister of na die tyd sal luister. Here, dat die opening van u woord lig sal bring. En Here, as mense vanavond net hier is, vir enig ander rede behalwe vir die ontmoeting met u, dan is dit vir die verkeerde rede. Want dis hoekom ons hier is, Here. Want daar is 'n dors wat net u kan vul. Daar is 'n werk wat net God kan doen. En Here, mag ons as gemeente dan vanaand nader na die troon van die Here met vrymoedigheid, omdat die weg vir ons gebaan is deur die voorhangsel heen. Ja, dit is sy seën. Dankie Here Jesus vir u kruisdood. Dankie vir u opstanding. Dankie vir u woord. Dankie vir u Heilige Gees. Ons eer en ons aanbid u. Amen. Ons lees dan Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 1 saam. Die eerste verhaal, Theophilus, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het deur die Heilige Gees bevele gegee het, aan wie hy ook na sy lyde om lewend vertoon het deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem af weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader. Wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het julle wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dag nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk hom voor hulle oë wegneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle. Wat sê Galileese manne? Waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is die hemel, in die hemel,
sal net so kom soos julle om na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af wat genoem word Olijfberg, wat naby Jerusalem is, is Sabbatsreis ver. En toe hulle daar kom het hulle na die boevertrek waar hulle gewoond was om te vertoef, namelijk Petrus, Jakobus en Johannes, Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matthäus, Jakobus, die seun van Alfeus en Simon, die yweraar, en Judas, die seun van Jakobus. Hulle allemaal eendragtig vol hart, in gebed en smeking, saam met 'n aantal vroue en Maria, die moeder van Jesus, en met sy broers. En dan hoofstuk 2 vers 1. En toe die dag van Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid, soos van 'n geweldige rukwind. En dit het die hele huis vergevul, waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien, soos van vuur, wat op hulle self verdeel, en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om te spreek. En dan net om die konteks reg te kry, vers 8. En hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Net tot sover dan uit die woord van die Here. Dan die vraag, is hemelvaart belangrik? Ons aanvaar die kruisiging is belangrik, want die dag en die datum word daarvan bereken. Die 14de van die maand, Nisan. En dis dan hier gedurende ons april, einde maart, begin april. En dan op die eerste dag van die week, het die Here Jesus dan opgestaan. En daarom herdenk die kerk vir die laaste 2000 jaar die opstanding. Maar wat van die hemelvaart? Ja, ons weet, 40 dae daarna, op hierdie donderdag, het die Here Jesus dan opgevaar. En wat is die voortreffelijkheid daarvan? Nou, eintlik het ek laas jaar, in laas jaar se boodskap, eintlik dit bespreek waar oor alles gaan. Want het gaan oor Christus, en waarheen hy gegaan het, en wat daar gebeur het. En begeer ek eintlik om laas jaar se boodskap weer te preek vanaand. Maar ons sal vanaand dan meer na die aardse kyk as na die hemelse. Wat was die belangrikheid van dit wat op die aarde? Ons lees dan hier in Handelinge 1, dat die Here Jesus sê vir hulle, gaan na Jerusalem en gaan wag op die belofte van die Vader wat ek julle beloof het, julle sal ontvang. So gaan wag dan op die belofte van die Vader. So daar is die opdrag gegee, 10 dae voor die dag van Pinksterfees, 10 dae voor dit, is die bevel gegee, gaan na die boevertrek, gaan na Jerusalem, en gaan wag op die belofte, en dan sê van die Vader. Nou waar het die Here Jesus, hy sê ook in die gedeelte, wat ek vir julle gesê het, waar het die Here Jesus dit vir julle gesê? Johannes 14 tot 16. Johannes 14, 15 en 16 staan bekend as die Heilige Gees hoofstukke. Daar sê die Here Jesus, ek gaan heen en dis vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek weggaan, kan ek die trooster na julle stuur en hy sal binne in julle woon. Die Here Jesus sê, ek kan saam met julle woon, maar die Heilige Gees wanneer hy kom, dan sal hy binne in julle woon. En hy gaan so ver om te sê dat wanneer hy in julle woon en julle my gebooie onderhou, dan sal ek in julle woon. En my Vader sal in julle woon. En ons sal in julle woning maak. Om te dink dat God
en die mens kan bly. Die hemel kan hom nie bevat nie en tog sê hy, ek sal binne in julle bly. As julle my lief het, sê hy daar in Johannes, hoofstuk 16, sal ek bly, vertoef, tabernakel, tent opslaan, binne in julle. Dis voordelig dat ek weggaan. Wanneer hy gekom het, die Heilige Gees, dan sal hy julle in die volle waarheid lei. En dan sal julle ook later die skrif hê, en die Heilige Gees sal die skrif vir julle oopmaak, sodat julle kan verstaan wat hier aangaan. So basis het ons nie iemand anders, ons het nie 'n profeet nodig nie. Ons het nie profeseë nodig nie. Hierdie is die profetiese woord, wat baie vas is, sê Petrus, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Hierdie is die woord. En as ons gered is, dan het ons die Heilige Gees binne in ons. En wat gebeur as ons die Heilige Gees in ons het, en ons lees hierdie woord, dan word hierdie woord lewendig binne in ons. Iemand kan nie dood bly, nadat die Heilige Gees in hom gesit is. En dan gaan hy verder daar in Handelinge 16, die laaste verse van hoofstuk 15 en in hoofstuk 16, sê hy dan, dat die Heilige Gees, wanneer hy gekom het, die trooster, heel eerstens sal hy my verheerlik. So wat gaan die Heilige Gees doen? Gaan die Heilige Gees homself verheerlik? Nee, hy gaan die Here Jesus verheerlik. En tweedens sê die Here Jesus, as ek reg is in hoofstuk 6 vers 5, 16 vers 15, dat hy sal van my getuig. Dis wat die Heilige Gees gaan doen in ons hart en lewens, sal van die Here Jesus se werk in ons harte getuig. En so het hulle gegaan en gaan wag op die belofte wat die Here vir hulle gesê het gaan gebeur. En daar het toe die dag aangebreek, die Here Jesus sê dan, julle sal gedoop word. Waarom word daar nie oor hierdie doop gepreek nie? Julle sal gedoop word met die Heilige Gees, met krag. Van bo gebore, van bo gedoop. En hulle is met die Heilige Gees gedoop, en vuur soos stonge het op hulle elkeen gaan sit, het ons in Handelinge 2 gelees. En daar het hulle dan begin spreek in ander tale. Hoekom? Want daar was nog nie Bybels in al die tale nie. En daar was by mekaar vir die Pinksterfees. En daarom gee God hulle die genade, of die gawe van tale, sodat ons gelees in vers 8, sodat daar die mense in hulle eie taal die woord kon gehoor het en hoor dat die Here Jesus Messias is. Dis hoekom daar tale is. Nie om te brabbel in tale nie, maar om die evangelie te gaan spreek. En daarom sê 1 Korintiërs 13, sy laaste verse, profesie sal ophou en tale sal ophou en baie ander ook. Want ons sal die volmaakte hê, ons sê die woord en ons sê die Heilige Gees. Hulle is bekragtig met die Heilige Gees en die uitvloeisel was dat siele gered geword het. Op watse dag was hulle by mekaar? Op die dag van Pinksterfees. So het Pinkster begin, omdat die Heilige Gees daar uitgestort is, of was dit reeds die Pinksterfees? En toe op die Pinksterfees is die Heilige Gees uitgestort. Ja, het was reeds die Pinksterfees. Hoekom? Pinkster, wat beteken? 50. So 50 dae in hartelheid uit Egypte uit weg is, Moses 40 dae op die berg, en toe kom Moses af, 50 dae, nadat hy uit Egypte is, en die Here stuur hom af, met die tablette in sy hand, en wat gebeur toe Moses daar onderkom? Hy sien hoe hulle, 'n kalf aanbid, en hy verbrysel die kliptafels, en mense sterf. Hoeveel het gesterf? 3000 mense sterf daar die dag. En daarom van daar af
herdenk hulle daar die dag, waar die volk weggegaan het van God, en teruggekom het na God, waar hulle kalf aanbid het, en het hulle dan op daar die dag by mekaar gekom, en om die Pinksterfeest te herdenk, en op die feest van Pinkster, word die Heilige Gees uitgestuur, en is hulle bekragtig. Wat het hulle gepreek? Wat het Petrus op daar die dag gepreek? Ek kan een samenvatting daarvan lees in vers 36. Laat dan die hele huis van Israël sekerlik weet, dat God om Jesus, Here en Christus gemaak het, hier die Jesus wat julle gekruisig het. So wat sê hy vir hulle? Dit is een groot saak, hy sê vir hulle, hy kla hulle as te ware aan, julle het Jesus gekruisig. En wat gebeur met die mense hart? Sommige kom in opstand daarin, en ander bekeer hulle daarin. Vers 37, toe vraag hulle, wat moet ons doen om gered te word? So nadat, hoe weet ons, die Heilige Gees was daar, die Heilige Gees het harte oortuig van hulle verloornheid, en hulle het gevra, wat kan ons doen om gered te word? Toe is hulle diep in die hart getref, vers 41 sê, en die wat toe die woord met blydskap aangeneem het, is gedoop in die naam van die Heere Jesus, want hulle was nog nie gedoop in die naam van die Heere Jesus nie, en daar het op die dag omtrent 3000 siele toegebring. So, by die berg Sinaï het 3000 gesterf, maar die Pinksterfees, toe die Heilige Gees uitgestort is, 3000 siele toegebring, gered. Wie tref hulle? Die Heilige Gees. Wat was die bevel gewees? Gaan wag op die belofte, wat ek van die Vader na julle sal stuur. Gaan wag op die belofte. So wat moet ons doen? Wat is die bevel vandag, op hierdie donderdag, vir die mens? Ons weet, gaan hy nou kyk, net so vlugtig, na wat met die Here Jesus gebeur het, maar wat is die bevel aan die mens? Gaan wag op die belofte van die Vader. Wat ek julle beveel het, julle sal ontvang. So kom ons kyk dan daarna. In vers 4, handeling 1 vers 4, staan daar, en toe hulle nog met hom saam was, het hy hulle bevel gegee, om nie van Jerusalem af weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Gaan wag op die belofte. So in die eerste plek dan vra, wat is die belofte waarop gewag moet word? Nie wag op 'n belofte nie, wag op die belofte. Met ander woorde, dis 'n persoon. Dis nie 'n belofte nie, dis die belofte. Dis die derde persoon in die goddelike drie-eenheid. Ja, ons kan hulle van mekaar onderskei, maar kan ons hulle van mekaar afskei? Nee, ons kan nie. Maar ons kan hulle werk onderskei. Nou, heel eers in daar in 1 Petrus 3 vers 9 staan daar, die Here vertraag nie sy beloftes, so sommige dit vertraging ag nie. So die Here se beloftes is sy beloftes. In Numeri 23 vers 19, God is geen man dat hy sal lieg nie. Geen mensekind dat het hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of iets spreek en dit nie waar maak nie. So hy is 'n waarmaker van sy woord. In Maleagi 3 vers 6 staan daar, want ek die Here het nie verander nie. Ek bly van ewigheid tot ewigheid dieselfde.
En dan wil ek u graag nooi om die woord saam op te maak by Jesaja. Jesaja hoofstuk 62 moet ons kortliks net lees wat die woord van die Here daar vir ons sê rakende Godse beloftes. Jesaja 62. Jesaja een van die vier groot profete, Jesaja, Jeremia, Jesegiel en Daniel, vier groot profete. En ons lees dan Jesaja 62 vers 6. O Jerusalem, ek het wagte op jou mure uitgesit, wat gedurig deur die hele dag en die hele nag nie sal swyg nie. O julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie en laat hom nie met rus nie totdat hy Jerusalem bevestig en maak tot lof op die aarde. Wat sê hy hier vir hulle? Daar is manne en vroue op die hoogtes aangestel wat die Here herinner aan sy beloftes. Wat vir die Here sê, Here, maar u het gesê, u sal ons die belofte gee. Here, u het gesê dat u te behaag in siele. Kan ons die Here herinner op sy beloftes? Ja, daar het hulle. Inteendeel, Jesaja gee die bevel. Laat God nie met rus nie. As die Here vir jou 'n belofte gegee het in die woord van die Here, hou krampachtig daaraan vas. Al klink dit vir die wêreld hoe onmoontlik en al is dit dalk hoe onmoontlik. As die Here die belofte gegee het, staan dit so vas in die woord. Daarom laat die Here nie met rus nie. Herinner die Here aan sy beloftes. Denk aan Exodus 15, 16 vers 26, waar die woord sê, ek is die Here wat jou gezond maak. Ek is die Here wat my jou gezond maak. En soos Dominee Frik vir my op daarop wys dat toe Hiskia siek was. Raai wat doen koning Hiskia? En Jesegiel 38, ag en Jesaja 38, hy herinner die Here, Here onthou, onthou Here, dat as ek met dit trou hart voor u gewandel het, dat u my sal genees, en raai wat die Here voeg 15 jaar by sy lewe, hoekom? Hy die Here herinner aan sy beloftes, en natuurlik, die koning Hiskia wat getrou was, om die Here te dien, hoewel hy moontlik later afvallig geraak het. Maar hy die Here herinner aan sy beloftes. Die Here Jesus is die beloofde Messias. En die Heilige Gees is die beloofde trooster. Wat ons sal herinner in die waarheid. Wat ons sal vertroos, wat ons sal lei. Hy is die belofte van God. Dat hy sal in julle woon. En hy sal julle in die volle waarheid lei. Nou, wat is 'n belofte? 'N belofte is iets wat jy maak, tot op die dag, dat dit in vervulling gegaan het. So iets bly 'n belofte, tot dat jy dit ontvang het. Of totdat jy dit betaal het. Jy gee jou woord. En God het sy woord gegee, dat hy sy belofte gaan stuur. So het hulle sy belofte ontvang. Ja, daar in Handelinge 2 vers 1, op die dag van Pinkster, toe dit aanbreek, toe ontvang hulle sy belofte. En die belofte word 'n werklikheid in hulle lewe. Het die belofte al 'n werklikheid geword in jou lewe? Ja, hier sien ons die belofte. En ons kan dalk sê ons is gered, maar het daar die belofte al 'n werklikheid geword in ons lewe? Ons het die belofte ontvang by weergeboorte. Maar het die belofte ons al ontvang by reiniging, hartsreiniging en vervulling met die Heilige Gees?
is ons al gedoop met die Heilige Gees en met vuur. Of is ons nog nie? Want die belofte is daar. So kan ons die Here vanaand gaan herinner, Here, U het die belofte gegee dat U my sal doop met die Heilige Gees en met vuur. Maar nou die tweede punt. Wat is jou verantwoordelikheid sodat jy gedoop kan word met die Heilige Gees en met vuur? En daarom wil ek u nooi om die woord saam op te maak by Lukas. Lukas wat aan Handelinge skryf. So Lukas, die eerste boek van Lukas. Handelinge is die tweede boek. Ons kyk na die eerste boek van Lukas. Lukas hoofstuk 24. Lukas hoofstuk 24. Maak Lukas hier iets van melding. En hy gaan dan aan in Handelinge om het te verduidelik. Ek lees vir ons saam vanaf vers 45. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, so is dit geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan en bekering en vergeving van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies wat in Jerusalem af en verder. En julle is getuies van hierdie dinge. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Maar die voorwaarde is, maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. So wat is die vereiste? Julle moet in Jerusalem bly totdat julle vervul is met krag uit die hoogte. Met ander woorde, hulle moes gaan wag daar in die bovertrek. 10 dae voor Pinkster het hulle geweet hoe lank hulle sou wag. Nee, hulle het nie geweet hoe lank hulle sou wag nie, maar die Here het die opdrag gegee, gaan en gaan wag totdat julle vervul is met krag uit die hoogte. In Handelinge 1 vers 4 sê hy gaan wag. En hulle het gaan wag. En hulle het gaan bid. En hulle het die Here gesoek eendragtig vir hoe lank? Vir 10 dae. En hulle het nie geweet hoe lank nie. Maar hulle was getrou om te gaan wag. Want die Here het die bevel gegee en daarom het hulle gaan wag. Ek lees vir u Eksodus. Eksodus hoofstuk 24. Vers 2 sê, en laat Moses alleen nader kom. Vers 7, en hy het die boek van die verbond geneem, dit voor die ore van die volk gelees, en hy het gesê, alles wat die Here gespreek het, sal ons doen en daarna luister. Toe neem Moses die bloed en gooi dit op die volk en sê, en dan gaan hy voort. Kan jy net dink, as ek hier staan met 'n bak bloed en ek gooi bloed op jy uit. Vers 11. Maar hy het sy hande nie na die uitgestrektes van die kinders van Israel uitgesteek nie. En hulle het God aanskou. En dan vers 16. En die heerlikheid van die Here het op die berg Sinaï gebly. En die wolk het 6 dae lank oordek. En op die 7de dag het hy na Moses geroep uit die wolk.
Vers 13 het die Here vir Moses gesê, gaan klim op die berg en gaan wag op my. Gaan wag op my en daar sit Moses en wag op die Here hoe lank? 6 dae en op die 7de dag het God hom ingeroep. Kan u net dink, u het 'n afspraak met iemand en u sê vir hulle, wag. Nou hulle sit daar by jou en wag 6 dae en op die 7de dag sê jy vir hulle, kom in. Is hierdie 'n vinnige saak? Dink ons, ons kan vinnig in God se teenwoordigheid inhardloop en uithardloop. Soos Dominee Hoop getuig toe hulle daar was by 'n Rooms-Katolieke kerk, daar waar die beeld van Petrus voor in die kerk is, in die Rooms-Katolieke kerk, en terwyl hulle daar ingaan om hierdie kerk te aanskou, hoe dit lyk, toe kom daar 'n meisiekind ingehardloop van agteraf, huil en ween, erg, en sy hardloop tot voor, en sy gaan buig voor die beeld van Petrus neer, en sy soen die voet die toon van Petrus, die beeld, die afbeelding wat van Petrus gemaak is, en sy soen die beeld, en sy staan op, en sy lag en sy hardloop uit. Dit was nou haar ontmoeting gewees, ingehardloop en uitgehardloop. Dink ons, ons kan in God se teenwoordigheid inhardloop en uithardloop. Gegou. In Hosea 10 vers 12 staan daar, saai vir julle volgens juis van geregtigheid. Braak vir julle, braak land, want dit is tyd om die Here te soek, hoe lank? Totdat hy kom en geregtigheid oor julle laat reën. Is ons bereid om vir die Here te sê, Here, ek sal u soek, totdat ek u vind. Hang af, wat is die waarde van God? Hang af, wat is die waarde van die Here Jesus? Of jy hom gaan soek, totdat jy hom vind. Ek dink aan daardie liedjie wat sê, weet jy wat het sal kos as God jou nie verlos? Doen die berekening wat het jou gaan kos. Maar weet jy wat, in daardie lied staan daar, moet nie bereken wat het jou in hierdie lewe gaan kos nie. Bereken wat het jou in die lewe hierna gaan kos. En ek dink vir 'n oomblik, in hierdie lewe gaan dit ons dalk tyd en geld en sekere goed kos om die Here te soek, maar wat gaan dit ons kos in die lewe hierna? As ons voor God moet staan en ons moet rekenskap gee oor ons tyd, gaan ons dit kan bekostig voor God om nie, omdat ons nie voor God was nie. Gedink u gaan dit kan bekostig daardie dag? Elia was 40 dae voor die Here, selfs die Here Jesus het gevas en gebid 40 dae lank. En het die Satan hom uitgelos gedurende die 40 dae, wat hy God gesoek en voor sy vader was? Is die Satan 'n gentleman, wat jou gaan uitlos, dink jy? Nee. Terwyl die Here Jesus die vader soek, en vas en bid 40 dae, kom hou hy brood aan die Here Jesus voor, sê, laat hierdie klippe brode word. Nou kan hy dink, hy het al daar die reek gekry van thuisgebakte brood. En hy kom versoek die Here Jesus. Hy kom versoek die Here Jesus met rykdom. Buig voor my neer en ek gee vir u die koninkryk, die wêreld aan u terug. Die Here Jesus sê, nee, jy mag die knie voor geen ander gode neerbuig en hom nie dien nie. En hy versoek God om jou te beskerm. En sê, mag God nie versoek nie. Punt 1. Die belofte is daar. Maar wat in die belofte, wat is die belofte vir ons werd? Hoe lank is ons bereid om te wag op die belofte? Totdat hy kom? Of sal ons vir die Here voorwaarde sê, Here, die diens begin 7:00
En as jy nie teen 8:00 hier is nie, dan gaan ons. Wat as die Here vir ons sê, wag, wag op my belofte, totdat jylle vervul is met krag uit die hoogte. Selfs by redding, sê die Here, stry hard om in te gaan deur die nou poort, want breed is die poort, wys die pad wat na die verderf, maar is baie wat daar erg, maar die poort is nou, en die pad is smal, wat na die lewe lei, stry hard. Wat is die Here vir mense werd om daar deur in te gaan? Dis hoekom die Heilige Gees werk op wonderbaarlike wyse op 'n konferensie. Wanneer kinders en mense 'n naweek of 'n week afkoop en dit kos hulle iets om die Here te soek. En ek wonder, ons sê baie keer ons kan dit nie bekostig om 'n week uit te koop nie. Gaan ons dit in die hemel kan bekostig om vir God te sê, jammer Here, ek kon dit nie bekostig nie. Op die kampus sien ons, wanneer daar tyd is net vir die Here, en kinders en mense soek die Here totdat hy kom. Ek weet nie of jy al gehoor het van DJ conversions. Dis die ou wat in die kombies daai jare die V6 engines ingebou het. Oom Willie, ken hom, DJ conversions. Oom Daan Jacobs, hierdie oom kom op Lofdal en daar waar kom hy onder die oortuiging dat daar is goed wat tussen hom en God staan en hy weet dat hy zin heen toe en daar is drank in die karavaan en van daar af gaan hulle na vriende toe en hoe een van sy laaste getuienisse voor hy dood is, het hy daar die woorde gesê daar op Lofdal toe hy daai week uitgekoop het en daar by Lofdal gaan staan het na diens haai drankborrels gaan vat het en het daar in 'n muurshoop afgegooi het en hy daar klaar gekry het want hy het tyd gemaak met die Here. Weet jy wat het jou sal kos as God jou nie verlos? En dan die derde gedagte, die gevolge dat hulle 10 dae daar op die Here gewag het. Wat was die gevolg van 10 dae gewag het op die Here? Handeling 1 vers 8. Want julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Julle sal my getuies wees. U wat vanaand hier sit 2000 jaar na daardie 10 dae is die resultate van daardie 10 dae se wag op die Here. Dat die Heilige Gees hulle beet gekry het en die evangelie verkondig het en van daar af Paulus gered is en die evangelie die wêreld ingesuiver het. En hoe die Here ons dan hier in Suid-Afrika gestuur het om hier die evangelie te kom verkondig. As dit nie was vir daardie 120 wat vir 10 dae gewag het op die belofte nie. Nou kan ek net dink wat sal gebeur as ons wag op die belofte van die Vader. Is sy belofte vanaand nog geldig? Ja, want hy is van ewigheid tot ewigheid dieselfde. Bied hy ook sy belofte aan u en aan my dat ons al gedoop word met die Heilige Gees en met vuur? Wat het hulle gekos? Dit het hulle gekos om daar te gaan wag op die Here. Ek wil sê Petrus was kragteloos. En Petrus het geweet, hy kan dit nie bekostig
om kragteloos die woord te bring nie. En daarom moes hy die prys betaal. En daar die 10 dae afsonder om die Here te soek. Ek wil vir u lees Matteus 10 vers 37 staan daar: Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. Wie seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. Wie nie sy kruis opneem en homself verloon, is my nie waardig nie. En dan Lukas. Lukas hoofstuk 14. Wat het gaan kos? Praat gisteraand met iemand oor juist hierdie gedagte, Lukas 14 vers 25. Die groot menigtes het saamgekom. So is daar waar die Here Jesus 'n lekker boodskap met ons spreek. En hy sê, preek daar in vers 33 hierdie woorde. En al vergeet jy alles, onthou hierdie drie verse. Lukas 14:33. So kan dan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings my disipel wees nie. Die sout is goed, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit smaaklik gemaak word? Dit is nie bruikbaar vir die grond of vir die as hoop. Here, hoe kan u sê, as ek nie bereid is om my alles te gee nie, dan is ek nie waardig die ashoop nie. Dit is 'n bietjie harde woorde, ne? Wat sal dit ons kos? Dit sal ons alles kos. Dus wanneer een mens op een punt en een plek in sy leven kom, waar hy sê, Here, ek leef hierdie val en opstaan leven. Here, ek val in sonde, so gedurig deur. Here, ek is kragteloos. Ek het meer van u nodig. Ek het u salwing nodig, Here, ek het u doop bitter nodig. En dan, die koste wat jy bereid is. Ek wil vir jy sê, baie van ons is bereid om my laaste sentjies uit te haal en te betaal vir dit. Ons is bereid om te dien en vir mense te help. Maar weet jy, wat is ons nie bereid om te doen? Ons is nie bereid om tyd 7 dae of 10 dae vir die Here te gee en te gaan wag op sy beloftes. Weet jy wat is daar een ding wat ons in 2022 nie kan doen nie? Ons kan nie wag nie. Ons weet nie wat het is om te wag nie. Gaan maar in jou binnenkamer en kyk hoe lang kan jy wag. Ek weet van 'n predikant of ja, predikant wat gesê het hy gaan vir die volgende 3 maande elke aand om in sy kas, in sy kleerkas toesluit, en vir 3 ure gaan hy bid, elke aand, vir 3 maande lang. En hy hem daar in die kas toegesluit het, en later hy nacht word hy wakker, tot hy daar in die slaap geraak. Die Here herinner hom aan daar die woorde, was jy nie eens in staat om 1 uur saam met my te waak nie. En hy vat sy timer en hy stel sy timer die volgende nag elke 10 minuut om seker te maak hy is wakker. Hy bid en hy soek die Here vir 3 maande lank. 3 ure elke aand
daar in sy kas, klerekas, sluit hy hom toe. Net die Here. En net daarna het moes hulle uitgereik het vir 'n sendingaksie. En terwyl hulle gaan sendingwerk doen, toe is hy op na die berg toe en daar op die berg het hy gaan klippe gooi en uitgeroep voor die Here. As ek reg is vir 7 dae lank. Hy sê soos 'n wilde dier daar op die berg geroep het vir die Here gesê daai woorde van Rachel as te ware geef my kinders of ek gaan dood, ek sal sterwe. Here gee my u vervulling. Here gee vir my 'n dieper lewe of ek sterwe. En net daarna toe hy terug is by die huis in sy stilte tyd toe kom die Here. En hy het ontmoeting soos hy nog nooit met die Here gehad het nie. Dit het nie daar gebly nie. Keer op keer daarna dieper en dieper ontmoetings met die Here. Het u al op 'n berg geskreeu voor God gesê, gee vir my die belofte of anders is dit beter vir om te sterwe as om te leef sonder die belofte. So wat sal het jou kos? Sal jou alles kos? Maar as ek net gou vir 'n oomblik die hemelse prentjie ook net vir u kan teken, ek's klaar. Ek gaan nou amen sê, maar ek wil u net herinner aan Psalm 24 vers 7 toe die Here Jesus opgevaar het en daar aan die hemelse deure gaan klop het, sê die woord van die Here: "Laat die ere koning inkom." En die stem van buite wat sê: "Wie is hier die ere koning?" En die Here antwoord: "Die Here geweldig in die stryd." En vereens gaan daar die hemelse deure oop en die Here Jesus neem sy regmatige plek in daar in die hemel. En ek dink so aan Psalm 110 vers 1 wat sê die Here het tot my Here gespreek en gesê sit aan my regterhand totdat ek jou vyande maak 'n voetbank van jou voete. En daar in die hemel op hierdie dag die hemelvaart gaan sit die Here Jesus op sy troon wat hy opgesit het voor hy gebore was. Hy het van hierdie troon afgeklim sê Filippense 2 vers 5 tot 12 en as jy in hierdie tyd nie Filippense 5 vers 12 Filippense 2 vers 5 tot 12 ken nie, sal jy dit seker nooit ken nie. Maar daar waar die Here sê ek het afgeklim, ek het alles neergelê en daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo enige ander naam is, sodat in die naam van Jesus sal buig elke knie van wat in die hemel, op die aarde en onder die aarde was. Elke knie sal voor hom buig. Sommige gaan buig deur die genade wat aan hulle gegee is. En wat is nog in die hand van die Here Jesus gesit toe hy daar gaan sit is op die troon? Ek kan net dink nou ons kan glad nie die Here Jesus vergelyk met die verlore seun nie. Maar ek kan net indink toe die verlore seun daar aankom en die Vader sê gee hom die beste kleed. Sit 'n ring aan sy vingers. Skoene aan sy voete. Die Here Jesus het daar op sy troon gaan sit. Bekroon met 'n yster scepter in sy hand. Met 'n kleed wat in bloed gedoop is. Die Here Jesus neem sy regmatige plek in. Hoekom is ons vanaand hier by mekaar? Ons herdenk daardie oomblik dat hy op sy troon gaan sit. Jy sal baie keer sien, Rooms-Katolikus het die beeld van Jesus nog op die kruis. Nee, hy het die kruis oorwin. Hy is nie meer op die kruis nie. Dis 'n verkeerde prentjie. Die kruis is leeg. Die graf is leeg. Waar is hy? Op sy troon. Daar wat Jesaja 6 vers 1 tot 3 sê, die engele roep hom toe. Wat roep hulle hom toe? Liefde, liefde, liefde. Goedheid, goedheid, goedheid. Heilig, heilig, heilig is die
Here van die leerskaar, die hele aarde is van sy heerlikheid vol. So ek sluit af. Menslike gedagte gaan wag op die belofte van die Vader. Koop die tyd uit, omdat die dae boos is. As ek vir u sê, skryf my 'n check uit, weet nie of my checkboeke het nie, check kan uitskryf, maar sal u dae kan uitkoop vir die Here. Kosbaarste besitting wat ons het, om jou tyd te gee vir die Here. Mag die Heer ons help en ons genade gee. Kan ons dit bekostig om die Heere nie te soek nie? Kan ons dit bekostig om die Heere nie te soek nie? Kom ons dit net so, dan buig ons die hoofde en luister ons na 'n lied wat ons al voorheen gehoor het en oor sal hoor. Ons buig die hoofde en ons luister na hierdie lied. Op jou pad kom 'n dag, as jy God bly verwerp, waar sy gees jou vergoed sal verlaat. Jy ontvang en geniet wat die wereld jou bied, maar bereken wat het hierna sal baat. Weet jy wat het sal kos, as God jou nie verlos? Al het jy eer en rykdom behaal, jy het nou al miskien reeds te ver weggedwaal. O, bereken wat het hierna sal baat. Jy verruil dalk jou hoop op die hemel daarbo, vir plesier se genotvolle maat, vir aantreklikheid skoon, dier die sonde vertoon, maar bereken wat het hierna sal baat. Weet jy wat het sal kos, as God jou nie verlos? Al het jy eer en rykdom behaal, jy het nou al miskien reeds te ver weggedwaal. O, bereken wat het hierna sal baat. O, die deur van genade is nog vir jou oop, voor sy liefde jou vir ewig verlaat. Steek jou hand uit na hom, fluister nou, Heer, ek kom, ek bereken wat het hierna sal baat. Weet jy wat het sal kos, as God jou nie verlos? Al het jy eer en rykdom behaal, jy het nou al miskien reeds te ver weggedwaal. O, bereken wat het hierna sal baat. O, bereken wat het hierna sal baat. Here Jesus, ek kan net indink wat se redes en verskonings ek eendag voor u sal hê as u vir my moet vra, Rickard,
Waarom was jy so min voor my? Waar het jy op my gewag? Waar het jy my gesoek? Totdat jy my gekry het. Ag Here, ons het nood. As daar een persoon vanaand hier sit, wat sê hy het nie nood om God te soek nie, dan lieg hy. Of sy. Want Here, ons het nood. Nou meer as ooit van tevore. Om U te soek. En U te vind. Sal ons nie maar onsself van toesluit in 'n kas. Totdat ons met U deur gegaan het nie. Ek dink aan daardie man, vriend van my, wat juist vir hom 'n braakland gaan koop het, daar in die Karoo en hom gaan afsonder het, die Here gesoek het, totdat hy U gevind het. Mag ons die tyd uitkoop. Ek dink aan die Pinkster wat voorlê, wat Sondag begin. Van Sondag tot Woensdag. 5 eredienste om die Here te soek. En waaraan sal uitloop op die dag van Pinkster oor 2 Sondae. Ag Here, mag ons gedurende hierdie 10 dae U soek. En U vind. U gee die beloftes. Julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy met my eer. Of gaan wag op die belofte van die Vader. Here, dis maklik om uit te gaan, dalk nog te getuig, te werk vir U. Maar as ons daar sit en wag, dan kom fluister die Satan met daardie stemmetjie, jy doen nou niks vir die Here nie. En steel ons tyd met God. Ja, Here, daar is tyd om te werk en daar is tyd om God te soek. Ek wonder net, Here, as ons daar enig voor U staan, gaan ons vir U kan sê, Here, ek het te veel U gesoek. Ek het te veel gebid. Of gaan die ander kant waar wees? Te min. So daar die lied wat gesing is, sy hand van liefde, steek hy vanavond nog uit. Fluister nou, Heer, ek kom. Of bereken, wat het ons hierna sal kos. Ek bid, Here, brand daar die woorde vas. Mense se hart vanaand, dat hulle daarvan nie kan ontvlug nie. Ek bid in Jesus naam. Amen.